Ek is Carli Basson, ek kom van Durbanville en ek studeer somatologie in Stellenbosch by the Carstens Academy. Ek het die kans gevat omdat ek uit my comfort zone uitkom en ek het voorheen nog nooit iets soos dit gedoen nie. My familie het ook gesê ek moet inskryf, toe het ek self ingeskryf. My passie en talente is, ek studeer al klaar my passie, dis velsorg en skoonheid en ek love dans, kuns, boek lees en om met my vriende uit te hang. Wat ek vir vroue sou sê of leer is, staan op vir wat jy dink is reg en weet net, jy kan doen, jy kan enigiets doen wat 'n man kan doen.